Hallo julle en welkom by Chrissy Bloom se exercising video's wat ek nou gaan try maak. Wel, dit gaan my eerste video wees wat ek post op TikTok. Ek is besig om te train vir 'n Couch to 5K en dan ook doen ek Mad Fit se December Challenge van laas jaar bo op YouTube. En ek het gedink, weet jy, om myself konstant te hou, consistency is key, gaan ek begin om myself te record. Oor die algemeen post ek bo op TikTok, meeste van my video's is op TikTok en toe het ek besluit om hierdie bo op YouTube te sit. Nou tussendeur sal jy video's hê waar ek praat op die video self, maar vir die oefenvideo's het ek gedink ek gaan 'n bietjie praat en vir julle vertel van hoe dit gegaan het. Elke dag was 'n challenge. Dit is nie asof alles net in kan val en lekker kan wees nie, maar ja. Ek het probeer om elke dag te record soos wat ek kon. Eerlikwaar weet ek nie eintlik hoekom ek dit doen nie. Ek hoop maar net dit werk. Ja, verste wat ek nog gehardloop het. Ek dink nie elke video wat ek van nou af gaan maak gaan so wees nie, maar ek meen, nee. Het sopas dag 3 van week 1 van die Couch to 5K klaargemaak. Goed gedoen. Moes 'n paar keer omdraai want Boetie het sy goed vir die tram afgegooi. Funny enough. Maar ja, ek het wel 'n bietjie honest opinions. My dis maand einde. So manlief het vir my 'n pakkie Doritos gekoop en ek het besluit om dit vanoggend te eet voordat ek hardloop. Is 'n baie slegte idee. Don't do that. Eerlik opinie. Glo my, ek sal dit ook nie weer doen nie. Maar ja, ek sal 'n bietjie insit ver ek gekom het en hoe ek gedoen het. En dan, dit is die view. Kyk hier. Nie te bad nie, maar nou is dit die lang pad terug huis toe. En so, een voet voor die ander, elke dag. Ek weet, ek is nie die beste en die fikste op aarde nie, maar ek het altyd 'n droom gehad en my droom was om deel te neem aan 'n kompetisie. Hallo julle. Okay, week 2, dag 2, klaar. Ekskuus as ek dit aan uit die vrou met gaan. Was alright. Voel bietjie anders toe. Nou, ek gaan gou verduidelik hoekom. Daar was geen tram vandag nie. Boetie is vandag by die kleuterskool en jy sal my nie glo nie, maar dit het 'n effek op 'n mens as jy hardloop met 'n pram en dan hardloop jy nie met die pram nie. Ek meen, oor die algemeen sal 'n mens dink, dit gaan makliker wees. Toevallig nie, nee. Dit is asof jy iets mis terwyl jy hardloop en dit voel amper moeiliker. Miskien is dit omdat jy 'n bietjie van jou eie gewig bo op die hendels van die tram druk terwyl jy hardloop. Ek is nie seker nie, maar ja, trots op myself. En ons het goed gedoen. Sal weer eens 'n prentjie opsit van my progress. Maar ja. Dit is so waar wat ek daar sê. Om sonder 'n pram te hardloop maak 'n groot verskil. Nie noodwendig 'n makliker verskil nie, maar dit maak 'n groot verskil. Vandag was 'n dansdag en ek moet sê ek is nie goed in dans nie. Ek lyk soos 'n vis. So, ekskuus vir al die wind, ek kan niks doen daaromtrent nie. Dis maar 'n winderige dag vandag. Vandag het ek vir die eerste keer 'n minuut en 'n half voltyd gehardloop. Ek weet nie of julle die 5K app ken nie. Hoe dit werk is, hy train jou, jy begin op 'n minuut hardloop, 'n minuut en 'n half loop. En soos wat jy progress, so word die tyd meer bygesit wat jy hardloop. Vandag was die eerste keer wat ek 'n minuut en 'n half gehardloop het. Ek moet julle 'n bietjie vertel hoe dit gegaan het. Dit was moeilik. Ek het gevoel asof ek gaan vrek in die begin. Gelukkig deurgedruk. Maar dit is so gegaan. Ek het gehardloop, begin hardloop. Voel het asof ek gaan vrek. En hierso in die middel voel ek, okay nee, dit is okay, ek kan dit doen, dis nie te erg nie. En met die laaste twee hardlope voel ek weer as ek gaan omkap en gaan nou vrek. Maar ja, ek moet sê, ek het dit gedoen, ek is trots op myself. Het verder gekom vandag as ek dan die afgelope tydperk gekom het. Ek het motivering oor hoekom ek dit wil doen. Is seker maar, of ek wil nie sê dis net 'n droom nie, maar dis iets wat ek wil doen. Ek kyk deesdae hierdie video's van 'n triathlon en 5K runs is my mikpunt is om teen hierdie tyd in 'n 5K te kan deelneem en om te kan hardloop sonder om te stop. Ek wou nog altyd in kompetisies soos sulke goeders deelgeneem het. My hele lewe was ek nie regtig fiks gewees nie. So voordat ek gebore was, was ek besig om reg te maak vir the Last Man Standing kompetisie. Ek sal 'n foto insit van hoe ek gelyk het. Maar toe raak ek swak. Ek het baie negatief geraak oor myself en ek is nou op 'n punt waar ek voel, weet jy, ek kan dit weer doen. Ek wil dit weer doen. En ek gaan julle saam met my vat op my journey. Môre sal ek julle wys. Ek gaan 'n 5K stap doen wat hier so by ons by die Bobberpark Sportklub gedoen word. Dis my eerste keer dat ek hom gaan stap saam met my man. En dan ja, dit is net elke dag tel. Jy weet, ek draf 'n dag, loop 'n dag. Loop 'n dag, draf 'n dag, loop 'n dag. En op dae wat ek draf, draf ek af tot op die brug. Hopelik eendag bietjie verder as die brug en dan loop ek terug huis toe. So ja. Maar jammer ek het so aangerammel. Laat ek die lang pad terug huis toe vat. Om eerlik te wees, is die maklikste om te besef toe ek swanger was dat ek nie gaan kan doen wat ek wou doen nie. Hallo my lief. Hallo Loki. Hallo. So, ons is vandag hier so besig met die parkrun. Ekskuus, ek het nou nie van die begin af gerekord nie. I kind of forgot. Maar ja, ons is nou so 3 km. Amper 3 km van die 5 km geloop vandag. En ek dink ons doen goed. Officially 3 kilometers. How you feeling? Die einde is in sig. Die eerste. Thank you. En ons is klaar. Ah, record. Okay. So ons is klaar met ons eerste 5 km parkrun. Moeg. Gaan dit weer doen. Gaan nou 'n screenshot opsit op hoe ver ons, of hoe lank ons dit gedoen het. Volgens my horlosie was dit so min of meer 'n uur. Maar ja. Hoe was dit, Boetie? Jy moeg? So na die parkrun het my man besluit hy wil graag saam met my begin train om ook 'n 5K teen volgende jaar te kan doen sonder om te stop. En ek het ingestem. So van volgende week af begin ons van voor af. Ek het klaar dag 1 saam met hom gehardloop op die Couch to 5K app. Maar ja, ons begin oor. Doen die weekly walk, né? Actually, tweede dag geloop. Ja. Hoor nou, martel. Ek martel niemand nie. Nog erger. Ja. Vinniger. Hoor nou hoe klaai. Ja man, hierdie Saterdag dink ek gaan makliker wees. Ons kan dalk, as jy dan hom by ma los. Miskien try ons hom draf. Kyk hy gesig. Hy is very excited. Hey! Hey. Okay, ek maak toe, ek maak toe. Rede. Ja, hy wil hom toe hê. Daar's hy. Ag hy. Daar's hy. Vol Fimmies baba die ene. Siek van dat ons gehardloop het. Maar ons doen dit. En vandag is dit 'n bietjie dripperig bewolk. Daai kant toe kan ons nie gaan oor dit reën. We tried, it didn't work. So hier sit ek nou vandag en ek is besig om die video te edit en ek wil dit graag op YouTube laai. Ek weet dit is in die verkeerde format of wat ook al. Ek sal van môre af van die kant af begin neem. Maar ja, Manlief het besluit ek gaan saam met my deelneem aan hierdie oefeninge en aan hierdie journey wat ek doen. En ek is baie dankbaar daarvoor. Geef my 'n partner om by te wees en by te hardloop en my besig te hou as ek begin op boord raak en goeders. En ons het besluit ons begin van vooraf. So week 1 se hardloop was eergister gedoen. Gister was loop, vandag is weer hardloop en ja, ek dink my volgende video gaan die week se oefeninge en se drafts wees en hoe die week gegaan het en ook weer die parkrun insit. Hopelik doen ons beter hierdie keer. Maar ja, as julle wil kan julle my follow, ek sal dit baie waardeer. Follow my journey en ons sien ek julle in my volgende video. Baie dankie dat julle gekyk het. Laat weet my of julle dink ek moet oorskakel na Engels toe, maar hier gaan ons vir hopelik volgende jaar hierdie tyd se eerste 5K. Bye!